Middag aan my maatjies, vandag gaan ons bietjie oefen om die letter F te maak. Sien julle, hier is die hoofletter F en die lynletter F. So, F vir fiets. So, julle moet vir Jackie bietjie prentjies gaan uitknip wat met F begin. So, vra vir mama om julle te help, dan knip julle al die prentjies uit wat met F begin. So, vra vir mama om vir jou F te skryf en dan kry jy boontjies of stampmielies of enig iets van daai en dan gaan ons dit op ons lettertjie pak op die lettertjie F en vir fiets sien julle, kyk ons pak dit alles daar mooi op so as julle wil, kan julle 'n bietjie gom opsit en dan kan julle dit opplak of julle kan dit net so sit en as julle klaar is dan haal julle dit weer af en dan oefen ons weer 'n keer. So, kyk daar, ons hou dit nou mooi op. Hier is al kort nog so 'n bietjie, kom ons het nog 'n bietjie daar op. Dan vat ons hierdie weg, dan anders te kroek ons. Sien julle, kyk daar is die F. En nou het ons geoefen om die hoofletter F te maak. So, gaan oefen julle gou vinnig. En as jy vir Jackie julle weer sien, dan gaan ons dit allemaal saam doen. Mis vir julle baie. Bye!